Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons is besig om te kyk na redes. Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Hoekom het Jesus mens geword, tussen ons kom woon? Die hele Kersfees verhaal, hoekom moes dit so plaasvind? En ons het al gesien hierdie week, die verskillende redes. Dis nie net so eenvoudig, dat ja, Jesus het aarde toe gekom. Het al soveel redes. Kom ons kyk na vandagse redes. Hebreërs 2 vanaf vers 14 af sê, hy sê, om hierdie kinders, mense van vlees en bloed is, het Jesus ook ten volle mens net soos hulle geword. Want hy kon net sterf as hy ten volle mens was en hy kon net deur self te sterf hom die nekslag toedien wat mag oor die dood gehad het, namelijk die duivel. Net op hierdie manier kon hy die vry maak wat hulle lewe lang uit vrees vir die dood in slavernij vasgevang gesit het. Nou, hy sê dat Jesus moes mens word, net soos ek en jy. En as jy die hele Hebreërs kon lees en meer lees, so jy sien, een diereoffer sou ons nie kon vry maak nie, want een dier is nie een mens nie. Al plaas jy jou skuld en sonde op een dier, hy kan nie die vryheid koop by die vyand, namelijk die dood self nie. Die duivel wat die dood ingebring het deur die sonde wat die mensdom gedoen het. En hierdie is een groot theologische verduideliking. Jesus moes mens word net soos ek en jy. Versoek word, net soos ek en jy. Blootgestel word aan persoonlikheid, geaardheid, mense verskille, sterkpunte, swakpunte, alles, ons kulture, ons voorgange en alles. Hy moes mens wees soos ek en jy. Goeie nuus, en hy was sonder sonde. En hy sterf 'n dood vir my en jou, wat hy nie verdien het nie. Hy sterf onskuldig. En hy dra op my en jou die sonde las, die skuld las. En ons leef met vrees vir die dood. Ek bedoel, ons allemaal weet, die adrenaline wat in jou lichaam inskop, as daar kans is, dat jy nou dalk kan doodgaan. Die vrees vir die dood, die miljoene, biljoene rande wat aan medisy spandeer word, uit vrees vir die dood. Jesus kom en sê, nou hoef jy nie meer bang te wees vir die dood nie. Ek wen die dood. Jy gaan vir ewig leef saam met die Vader, as jy in my glo. En broer, die evangelie is sulke goeie nuus. Wat van ek en jy, dink net, waarom het Jesus mens geword? Soos ek en jy, die prys betaal, gesterf. En wat beteken het vir my en jou, om nou vandag rarig vry te wees, dier die goeie nuus, die evangelie? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, dankie vir die evangelie plan, dat hy mens geword het, net soos elke ander mens, en die skuld gedraaid van die mensdom, en gesterf het, en die dood oorwin het, opgestaan het. En nou leef ons nie meer in vrees vir die dood nie. Ons weet, ons gaan vir ewig leef, saam met die, as gevolg van Jesus. Dankie vir die ewige lewe, dankie vir Jesus, dankie vir alles wat sy Kersfees vir my kan beteken. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.